Verskansing van toevallige risiko's behels die gebruik van finansiële instrumente of strategieë om 'n organisasie teen onverwagte of geringe risiko's te beskerm. Hierdie praktyk help om die impak van klein, maar potensieel skadelike gebeurtenisse te verminder. Verskansing word dikwels in finansiële markte gebruik om te beskerm teen pryskommelings, rentekoersveranderings of wisselkoersrisiko's. Organisasies kan opsies, termynkontrakte of versekering gebruik om teen toevallige risiko's te verskans. Verskansing is veral nuttig vir die bestuur van risiko's wat nie vermy kan word nie, maar deur finansiële strategieë gemitigeer kan word. Dit kan ook toegepas word op operasionele risiko's, soos ontwrigtings in die voorsieningsketting of onverwagte stilstand. Terwyl verskansing verliese kan verminder, behels dit dikwels koste en die voordele moet noukeurig opgeweeg word. Risikobepalingsinstrumente help organisasies om te bepaal watter risiko's die moeite werd is om te verskans en wat die mees koste-effektiewe strategieë is. Verskansing van toevallige risiko's bied organisasies finansiële beskerming teen geringe, maar impakvolle risiko's. Wanneer dit effektief gedoen word, kan dit verliese verminder terwyl dit die organisasie se finansiële stabiliteit ondersteun.